scan nie, maar as jy wil geld gee, gee dat ons wil gaan 'n nuwe projektor daar bou insit sodat hierdie een kan verplaas na Betty's Bay toe. Die projektor wat daar gaan kom, kan ons al die ligte vol aan sit en jy gaan duidelik en helder nog kan sien. So dit gaan verbeter. Wat kos so 'n paar rand so ekstra geld sal baie welkom wees. As jy nou nie weet wat om met daai ekstra 20000 rand te doen, gee dit vir die kerk. Ons baniere wat ons identifiseer. Dis ons bekendstelling aan almal rondom ons. Dis wat ons hoop, dis wat ons leef, ons roeping. En u weet van die verantwoordelikheid wat op u is en ons gaan dan vir Steven weer kans gee met sy derde diens. Hy gaan voort op sy liggaam in beweging en ons sing 'n viertal liedere, vanmôre 3 vonkliedere. En daarna getuig so 'n soort van ons tema lied wat deur die Pinkster strek. So vonk 82 vers 1 tot 3. U ken almal laat ons skyn vir Jesus. Let net op daar's 'n bietjie woordveranderings. Laat ons skyn vir Jesus met 'n helder glans. Skitter soos die sterre aan die hemelsaans en die donker wêreld waar die lig verdwyn. Skyn daar met jou lig in alles te klein. Laat ons skyn vir Jesus en met blydskap sing, soos sy liefdesboodskap ook aan hande. Song. Skyn dan so vir Jesus met waar jy gaan. Laat ons skyn vir Jesus en vry van jou. Moenie langer wag nie, doen dit sommer nou. Laat ons vir hom lewe, voor elke dag. Skyn dan so vir
die mense wat in U is, sal ook voor U moet kom buig. Heere, ons Heere, hoe groot is U. Heere, ons Heere, hoe groot is U. Ons as mense is maar nietig, zorg ons en die kroon ons om die zonbeng te regeer. Heere, ons Heere, hoe groot is U. Heere, ons Heere, hoe groot is U. Al die diere van die aarde het U aan ons toe vertrouw. U laat eers ons oor die schepe wat in U in die hande hou. Heere, ons Heere, hoe groot is U. Heere, ons Heere, hoe groot is U. Baie dankie, dit was heerlik om saam met julle te sing. Leroux het lekker meegevoer geraak en die laaste knoppie vergeet om te druk oor Leroux. Hy was daar, maar hy moes daar gewees het. Nee, is lekker, is wonderlik om die Here so te aanbid. Dankie dat elkeen van julle vanoggend nie besonder hier is, saam met my, saam met mekaar, in die teenwoordigheid van die Here.
Dis 'n wonderlike voorreg om hierdie Pinkster saam met julle te beleef en deur die woord van die Here nader aan mekaar en nader aan God te beweeg. Die tema van ons saamwees is sy liggaam in beweging. Ons het die eerste dag saam gesels oor die feit dat ons nader aan God moet beweeg en gister en vandag is ons nader aan God en nader aan mekaar. Die hele week gebruik ons dieselfde teksgedeelte. Ek weet nie of julle dit agtergekom het nie. Gedink dat mens soveel kan sê oor een teksgedeelte. Maar dit is wat die Here vir ons kom gee het en dit is lekker dat sy woord so ryk is dat dit vir elkeen van ons nie besonder aanspreek en iets nuuts gee. En daardie iets nuuts waarmee God vir ons volmaak, dit bid ek af vir elkeen van julle. Wat dit is in die besonder gaan verskil van jou en van my, hier en daar gaan ons oorvleel en sekere dinge van die Here kry in sy gees, wat ons saam moet doen, en dit is deel van die proses van verootmoediging, van beweeg, van gebed, van sy gees, wat ons nader aan hom en nader aan mekaar trek. Nou, die reeks is so opgestel, dat die meeste mense kan inval, soos wat hulle wil. In ander kerke val die mense baie keer om, maar hier val ons net in. So as julle dalk môre besluit die weer laat dit nie toe nie, dan sit reg so, onthou die uitsending is op Kieskerk beskikbaar, as julle nie hier kan of wil saam wees in die koue nie. Daar's ook nog 'n geleentheid by Betty's Baai in die aande by die Hanklip sentrum waar jy ook kan inval. Ons sing 'n bietjie anderste daar. Ons het ander liedjies daar, dis al wat ek bedoel daarmee, Rika. Want die oraliste en die organismes daar en hier kies self die liedjies. Ek val maar net ook by hulle in. So, dit is so saamgestel dat jy nie 'n groot deel sal mis as jy dalk uitmis op 'n geleentheid soos hierdie nie. En ek vertrou die Here vir die regte persoon op die regte tyd met 'n gewillige oor en 'n gewillige hart op die stadium waar ons onsself bevind. Ons sê ook vir ons lidmate wat by Kogelpark by ons inskakel, baie welkom by hierdie diens en dat hulle ook die Here so saam sal beleef en sal ontmoet, net soos ons, en ook almal wat die diens dan volg op Kieskerk op die internet. En voordat ek iets verder sê, kom ons maak ons oë toe en dan praat ons met die Here. Dierbare Hemelse Vader, Driemaal Heilige God, hoe lieflik klink U naam oor die ganse aarde. Wat 'n lieflike voorreg het ons om in hierdie lewe saam met hierdie groep voorsangers en begeleidster U naam heilig te verklaar, U lof te besing. Wat 'n voorreg, wat 'n belewenis, wat 'n afspraak het elkeen van ons nie. Dankie Here vir hierdie tema wat U laas jaar al op ons harte geplaas het van U liggaam wat nie stagneer nie, U liggaam wat nie verouder en afkoel nie, maar wat op alle silinders besig is om te beweeg. Mag elkeen van ons aan U aanhak en by U inval, sodat ons deel van daardie beweging kan wees. Sodat ons deel van daardie werkwoord van doen en van dien kan wees. Here, hierdie Pinkstertyd is 'n tyd van selfondersoek en waarin elkeen van ons, maak nie saak in watter lewensfase ons onsself bevind of watter plek ons onsself bevind nie, dat ons onsself teenoor U woord en teenoor U wil kan stel om onsself daaraan te meet. Om seker te maak dat ons deel is van die kennis aangaande U wil vir elkeen van ons se lewens. Dankie dat U dit gister juis op ons harte gelê het, dat dit is waaroor hierdie gebed gaan van Paulus vir die gemeente van Kleinmond. Dat ons meer en meer U beeld sal hê. Ons vertrou U Gees om vir elkeen van ons vanoggend 'n opdrag en 'n boodskap te gee. En daarom, Here, stel ons en vra ons onsself
Ekskuus, vra ons dat U ons onsself sal laat oopmaak. Dat U self ons harte en gedagtes sal oopbreek en ontvanklik maak vir dit wat U vir ons voorberei het. Vir dit wat U vir elkeen van ons wil kom gee. Ons bid dit in ons verlosser en vriend en saligmaker se naam, Jesus Christus. Amen. Kolossense 1 vers 1 van Paulus, apostel van Christus Jesus, deur die wil van God en van die broer Timoteus, aan almal in Kolosse, in Kleinmond, wat aan God behoort, getroue broers, en ek vergeet die ander sonde, die ander oggende ook om te sê, broers en susters in Christus. Daar moet niemand voel dat hulle uitgesluit word uit hierdie woord uit nie. Genade en vrede vir julle elkeen van God ons Vader. Wanneer ons tot God die Vader van ons Here Jesus Christus bid, dank ons hom altyd vir julle, omdat ons gehoor het van julle geloof in Christus Jesus en van julle liefde vir al die gelowiges. Hierdie geloof en liefde is gegrond op die hoop wat vir julle in die hemel bewaar word en waarvan julle reeds gehoor het toe die waarheid, die evangelie aan julle verkondig is. Die evangelie het julle bereik en net soos dit in die hele wêreld vrug voortbring en verder versprei, gebeur dit ook by julle van die dag af dat julle van God se genade gehoor het en dit leer ken het soos dit werklik is. Julle is daarin onderrig deur Epafras, ons geliefde medewerker en 'n getroue dienaar van Christus in julle belang. Dit is ook hy wat ons vertel het van die liefde wat deur die Gees in julle gewek is. Daarom van die dag af dat ons van julle gehoor het, hou ons ook nie op om vir julle te bid nie. Ons vra God dat hy deur al die wysheid en insig wat die Gees gee, julle sy wil duidelik sal laat ken, sodat julle tot eer van die Here sal lewe deur net te doen wat hy verlang. Mag julle vrugte dra deur goeie werke en toeneem in die kennis van God. Mag God deur sy wonderbare krag julle alle sterkte gee om in alle omstandighede geduldig te wees en te volhard. Met blydskap moet julle die Vader dank wat julle geskik gemaak het om deel te hê aan die erfenis wat vir die gelowiges wag in die ryk van die lig. Hy het ons uit die mag van die duisternis weggeruk en ons onder die heerskappy gestel van sy seun wat hy liefhet. Deur die seun het ons die verlossing verkry, die vergewing van ons sondes. Ek gaan vandag 'n bietjie by hierdie vers stil staan. Deur die seun het ons die verlossing verkry, die vergewing van sondes. Ekskuus, ek moes ook vir Leroe gevra het om Jakobus by te sit. Jammer Leroe. Dis nou my fout. Maar onthou julle wat ons gister gesê het in die lig van Jakobus. Jakobus 3 vers 17 het ons gesê praat van die wysheid wat van bo kom as iets sonder bybedoeling, iets wat vredelievend is, inskikkelik, bedagsaam, vol medelee en goeie vrugte, onpartydig en opreg. Ons het gister ons oë toegemaak en onsself daarteenoor gemeet en ek wil vanoggend weer dieselfde oefening met julle doen. Daarom wil ek vir jou vra om nou in die begin net jou oë saam met my toe te maak waar ons ons lewe net soos wat dit nou is op hierdie oomblik ten spyte van wat vanoggend en gister en eergister en vroeër verjaar gebeur het, moet jy jouself sien teenoor hierdie vers. Jakobus 3 vers 17 wat vir ons vertel van die wysheid wat van bo af kom. Ons het dit gister in gebed beleef dat die Here vir ons dit openbaar dat hierdie wysheid gaan oor die verlossing wat ons in Christus Jesus het. Ons verstaan en ons geloof daarin. En nou ten opsigte van Jakobus meet jy jou lewe. Hoe lyk jou lewe? In hierdie wysheid waarin jy groei, is jou lewe sonder bybedoelings? Is jou lewe op die oomblik vredelievend? Is jy inskikkelik en bedagsaam?
is hy vol medelee. En dra jou lewe die vrugte van die Gees. Is jy onpartydig? En is jy opreg? Terwyl jy so jou lewe meet teenoor die Here, teenoor hierdie vers, wil ek jou in gebed herinner aan die gedeelte wat Paulus ook in 1 Korintiërs 13 oor die liefde sê. Dit is hoe God se liefde vir jou is, ten spyte van hoe jou lewe op die oomblik lyk. Ten spyte van al die tekortkominge en dinge wat die Gees van God vir jou uitlig. Die Here het sy seun gestuur om vir jou los te maak en vry te maak sodat hierdie wysheid van God vir jou 'n realiteit sal wees. Ek herinner jou aan die liefde van God wat bedagsaam, inskikkelik, vredelievend sonder bybedoelings is, wat onpartydig is, wat vrugte bring en wat opreg is. Amen. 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 As ons in die lig van gister se gesprek met mekaar die gebed van die wysheid van die Here afbid, moet ons onthou dat dit God se wysheid is. Dit kom van God af, dit dien God se wysheid, dit is God se saak vir jou lewe. Dit is nie jou saak en jou wysheid wat terugbeweeg na die Here toe nie. Dit is iets gans anders, dikwels as wat jy verwag of wat jou verstaan is aangaande die wysheid van God. En ons het mos gister gesê, die wysheid van God is die verwondering wat ons het in die verlossing van Christus Jesus. Dit is anderste as wat die wêreld vir ons wil voorhou, en dit is ook anderste as wat jy met jou beste intensie selfs dit kan indink. So dit kom van God af. En moet jy jouself vra, teenoor my eie begeertes, my eie behoeftes, hierdie gebed wat jy bid vir hierdie wysheid, om jou meer van God se wil vir jou lewe te laat verstaan, is dit iets wat jy vir jou eie doeleindes wil bereik of gebruik? Is dit iets wat jy uit voordeel wil trek? Want onthou, dit is hoe ons tot dusver baie keer deur die wêreld onderrig is. Ons moet iets tot ons eie voordeel tog gebruik. Hierdie wysheid aangaande die verlossing wat ons in Christus Jesus het, is iets anders as dit. Dit gaan oor God se belang. Ons het gister met mekaar gepraat dat wysheid en insig gaan hand aan hand. Insig gaan oor die verstaan van die misterie wat daar bestaan in die persoon en die werk van Jesus. Want wie iets van Christus se doen en late verstaan, besef dat dit nie gaan oor die mens nie, maar dit gaan oor God. Insig aan die ander kant gaan oor die verstaan van dit wat God sien as gehoorsaamheid. As gehoorsaamheid oor God deur Christus Jesus wat kom wys het wat gehoorsaamheid aan God is. Dis nou 'n klomp woorde om vir jou te sê dat wysheid en insig gaan daaroor dat jy sal verstaan dat God vir jou in die besonder 'n uitverkiesingsplan in Christus uitgewerk het.
dat daar sekere dinge is wat God spesifiek van jou vra om aan gehoorsaam te wees. Hier staan baie duidelik dat wysheid en insig nie net hand aan hand loop nie, maar in hierdie gedeelte het ons besef dat hierdie wysheid en insig kom nie van 'n mens af nie. Dit kom nie van boeke kennis af nie, maar dit kom oor die en van die Gees van God af in jou lewe. Bepaald gaan dit dus oor wat die Heilige Gees in jou hart op die tafel kom neersit. Dit vra van ons 'n afhanklikheid van God en die Gees van God. En as ons dit vir mekaar sê, dan moet ons ook besef dat as ons hierdie gebed van Paulus vir die gemeente van Kleinmond bid, gaan dit oor God se wysheid vir jou op 'n bepaalde tyd en in 'n bepaalde plek. Dat jy sal besef, jy het nie al die antwoorde nie. En die antwoorde wat jy dalk gedink het, op die keuses wat jy moet uitoefen, die besluite wat jy moet maak, die mense na wie toe God jou stuur, moet bepaald afhang van die wysheid wat die Heilige Gees in jou hart en in jou binneste vir jou kom gee. Dit vra dus gebed waarin ek God vra vir wysheid en insig, sodat ek kennis sal ontvang oor sy wil vir my lewe. En as ek en jy dit waag om hierdie gebed te bid, want dit is mos 'n waagstuk om weg te beweeg van die goed wat jy soveel waarde aan heg, jou insigte, jou ondervinding in die lewe, jou kennis aangaande mense. Dit vra dis 'n waagstuk om weg te beweeg van jouself en hierdie goed na God se insigte toe. So as ons dit waag om te bid, moet ons weet, dit gaan 'n verskil in jou lewe maak. Sien jy die interessantheid en die opgewondenheid daaraan? Ons weet dit al jare, dat ons eindelijk maar net ten dele weet. Paulus het dit vir ons op allerhande maniere kom sê ook in die woord van God. En eendag sal ons maar alles weet, maar dit vra prakties van jou om te waag, om die Here te vertrou, om aan te haak aan sy liggaam wat in beweging is. Jou lewe sal nooit weer dieselfde kan wees nie. Want dan gaan dit oor God en nie oor jou nie. As jy hierdie gebed bid, dan gaan dit nie oor jou gevoelens en jou dinge nie, maar God se gevoelens, God se gedagtes. Dit gaan oor die lewende Here, sy standaarde, sy manier van doen, die opofferings wat hy vra, die gehoorsaamheid wat hy van jou vra. En dit mag verskil van elkeen van ons. Maar as ek die gebed bid, dan moet ek bereid wees om die gevolge te dra wat elkeen van ons het, van die kennis en die verstaan van die wil van God vir jou lewe. Dit gaan dus gevolge hê, broers en susters. Dit is nie net iets wat jy net kan bid en kan los nie. Jy moet besef dat dit 'n verandering meebring in jou lewe en jou denke. Want God vra alles van jou af. God vra anders as die wêreld wat stukkies van jou roof, stukkies van jou vreugde, stukkies van jou tyd. God vra 'n totale oorgawe van jou en van my. Dis tog radikaal anderste as iets wat ons net kan vra vir 'n gedeelte, soos die wêreld. Ek wil jou dit waarborg, as jy toelaat dat God deur wysheid en insig jou al hoe meer kennis gee oor wat sy wil vir jou is, en jy hieraan gehoorsaam is, dan sal jou geloof in Jesus Christus 'n verskil maak in jou lewe.
Ons het ons gevra gister, wat se verskil maak Jesus in jou lewe? So as jy toelaat dat God deur sy wysheid en sy insig jou al hoe meer kennis gee oor sy wil vir jou lewe spesifiek op hierdie stadium en hierdie fase van jou lewe, dan sal Jesus, jou geloof in Jesus, 'n verskil maak in jou lewe, 'n verskil wat ander mense kan sien. En wat gebeur wanneer ek wysheid en insig van die Gees ontvang? Wat gebeur wanneer ek God se wil beter verstaan? Wat word van my verwag? In vers 10 gee vir ons die antwoord. Dit gaan oor die eer van God wanneer mense God se wil verstaan en daaraan gehoorsaam raak. Dit gaan oor God se eer. Dit gaan oor sy naam, dit gaan oor God se plan van die skepping van die wêreld af tot in die verre toekoms toe gaan dit oor God. Dit gaan nie oor jou en my nie. So daardie gebed wat ons ook verder kan bid, hang daarmee saam. Here, al hoe minder ek, al hoe minder van my, maar meer van u. Want dit het ewigheidswaarde. Ons besef mos hoe kort ons lewe is. Ons praat baie daaroor oor hoe vinnig hierdie lewe verbygaan. God se plan vir die wêreld is in der ewigheid. God se plan van die skepping van die wêreld af tot in die ewige toekoms is dat hy geëer sal word. Mense probeer oor jare standbeelde oprig vir hulle self. Ek het ook nog in al die gemeentes wat ek bedien het, nie 'n standbeeld daarom gekry nie, maar 'n hoeksteen. Ek gaan dit nog hier probeer regkry en ek wil nie in die muur van die herinnering wees nie. Ek het dit amper reg gekry dat my en Dr. Chris se name moet in die nuwe kuierruimte moet wees, maar ons kry dit nie reg nie. Dit gaan nie oor ons nie. Dit gaan oor God. God wil geëer word. Hoekom? Ons verstaan van menslike eer is tog anders as God se behoefte en wil om geëer te word. Hy wil geëer word omdat hy die skepper en die onderhouer van aller dinge is. Hy wil geëer word omdat hy in beheer is van die ganse heelal, omdat hy die almagtige is, omdat hy die verlosser is, omdat hy die verlossing in Christus Jesus te werk gestel het vir ons. Omdat hy in sy kinders woon, deur sy Gees wil hy geëer word. Hy wil tog gesien word as hy in ons is deur sy Heilige Gees. Maar hy wil op 'n spesifieke manier geëer word wat hy self voorskryf. Nie soos ons dink of soos ons baie keer gemaklik is om te doen nie. Of op die manier waarvoor ons tyd of energie of lus het. Dit is nie hoe God eer wil ontvang nie. Wanneer dit afhang van my of jou se gevoel of lusgeit of emosie of posisie in die samelewing nie. Ons moet God eer op die manier wat hy vir ons as gemeente en vir jou in die besonder in persoon voorskryf, sodat ons nader aan God, nader aan mekaar met sy liggaam in beweging kan wees. Daarom word God geëer wanneer sy kinders lewe deur net te doen wat God van jou vra. Deur jy en ek wat gehoorsaam is aan die wil van God, sodat hy eer kan kry. Dan kan ons daaraan gehoorsaam wees. Want ons kan dit alleen doen wanneer ons deur die wysheid en die insig wat die Gees van God vir ons gee, kennis van die wil van God vir my lewe opbou. Moet ek dit weer sê? Ons kan dit alleen doen wanneer ons deur die wysheid en die insig wat die Gees van God vir my en vir jou gee, kennis van die wil van God opbou.
En onthou, ons het gister gesien, ons kan nie sê dat ons nou al die wysheid in pag het nie. Ons kan nie 'n gemeente wees wat sê ons het nou presies die verstaan van die wil van God vir ons gemeente die heeltyd nie. Nou kan ons maar agteroor sit en wag vir die ewigheid hierna nie. Nee, dit werk nie so nie. Ons het juis oomblikke wat vooraf bepaal en uitverkies is, afsprake met God, waarin sy gees ons vernuwe, waarin hy vir jou 'n nuwe woord gee, 'n nuwe openbaring, dan sal ons sien wat dit beteken dat Jesus ons verlos het. Dan sal ons die verskil sien wat Jesus in ons lewens maak. So dikwels soek mense na iets meer in hulle godsdienst. En wat daardie meer is, verskil van mens tot mens en van kerk tot kerk, maar Paulus kom sê in hierdie gedeelte, juist wat, waarvan ons moet vol wees. Ek dink mense kry hierdie iets meer deur te doen wat Paulus juist hier bid vir die gemeente van Kleinmond. Daar sal iets meer wees wanneer 'n kind van God bid, dat die gees van God hom sal vul of haar sal vul met die wysheid en insig van God. Daar sal iets meer wees wanneer 'n kind van God hierdie wysheid en insig inspan om meer te leer van die wil van God. Dis waaroor dit gaan. Dit gaan nie oor 'n tipe van 'n aanmoediging van die wêreld af nie, of een of ander droom nie wat op jou gil en skree, of een of ander bediening aan jou wil kom afsmeer nie. Dit gaan oor jou persoonlike reaksie teenoor die wil van God, wat die gees van God aan jou openbaar. Daar sal iets meer gebeur, wanneer 'n kind van God gehoorsaam raak aan die wil van God, deur net te doen wat God van jou vra. Deur net bloot eenvoudig gehoorsaam te wees aan die wil van God vir jou lewe. Paulus bid nog baie meer vir die gemeente, maar ek gaan nie vandag daaraan aandag gee nie. Ek wil kom by die vraag, waarom bid Paulus dit alles vir die gemeente? Wat is die vertrekpunt van sy gebed? Wat kry hy daar uit? Hoekom is dit so belangrik? Vers 14 gee vir ons dit. Deur die Seun het ons die verlossing gekry, die vergewing van sondes. En dis waarby ons dikwels so swaar kry om verby te kom. Die eerste woord wat ek in Grieks geleer het, wil ek graag vir julle kom gee. Toe ek nog gedink het, ek gaan die taal verstaan. Maar in elk geval, dis is 'n woordjie wat net bestaan uit, en ek uit twee lettertjies, en 'n streepie en nog 'n lettertjie, maar maak nou nie saak nie. Maar die ding het verskillende verbuigings, maar omdat dit een van die kort woordjies is, dink ek het hulle dit gekies om dit vir ons te leer. En wat dit eintlik sê is, dis om los te maak. Wat die Griekse woord is, maak nou nie saak wat ek nou vir julle gaan sê nie. Maar om los te maak, en ek het eers na die tyd besef, verder af in my studies, dis eintlik van kardinale belang, dat die eerste woord wat ek in Grieks in die evangelie geleer het, is om los te maak. Want wanneer Christus jou kom vergewe van jou sondes, in sy vergifnis lê daar ook 'n losmaak van hierdie sonde. Hy kom vergewe jou nie net nie, hy maak jou los daarvan. Met die krag van die Heilige Gees oorwin die gelowige kind die sonde, saam en in Jesus. En dis waarin die krag van die evangelie en van die gemeente lê. Dis waarin ons krag van ons verhouding met God lê, dat God ons kom vergewe in Jesus, maar dat hy ons losmaak daarvan. So dis eintlik 'n verskriklike bevrydende woord wat ons vanoggend van God af kry. Die opdrag is eenvoudig.
Aanvaar die vergifnis wat ons in Christus Jesus het en laat hom toe om jou los te maak van daardie dinge wat 'n binding in jou lewe is of wat jou verhoed om volle gemeenskap met die lewende Here te hê. Hoe eenvoudig kry 'n mens nie dit nie. Alles gaan oor God en wat hy deur Jesus Christus vir ons gedoen het as gemeente. Jesus se woorde en sy onderrig, Jesus se voorbeeld, sy opoffering en die straf wat hy aan die kruis gedra het, Jesus se opstanding en die lewe wat hy daardeur gebring het, alles gaan oor die eer en die heiligheid van God. Nie oor Jesus se persoonlike emosies nie. Hy was mos 'n mens op aarde, letterlik mens geraak, nie oor my en jou gevoelens of ervarings teenoor dit of waarvoor ons tyd of lus het nie, dit gaan oor die eer van God. En sonder die verlossing, sonder die vergifnis van sondes, is alles nutteloos. En is hierdie gemeente van Kolosse en van Kleinmond niks anderste as 'n klub nie. As 'n plek waartoe jy kan gaan as jy niks het om te doen op 'n woensdagoggend. Né? Sonder die verlossing was daar geen sin in die lewe nie. Ek wil gister se vraag weer vra, maak Jesus regtig 'n verskil in jou lewe? Miskien moet ek dit nie 'n vraag stel nie, want julle antwoord dit nie. Of julle antwoord dit in julle harte, dis mos nou ons gebruik om nie hardop te praat nie. Maar ek probeer dit mos nou al vir 6 jaar lank hierdie gevoel ontwyk. En hier en daar staan mense op en vra en antwoord. Maar antwoord tog die vraag in jou lewe, in jou hart. Maak seker dat jy die antwoord het. Maar ek wil die vraag verander in 'n bevelsin. Is my taalgebruik nou reg? In 'n opdrag. Laat God deur Jesus Christus 'n verskil maak in jou lewe. Laat hom toe. As gemeente is dit ons as leierskap se begeerte. Dis God se gemeente hierdie. Kolosse en Kleinmond behoort aan hom, nie aan my nie. Nie aan die kerkraad nie. Jou lewe behoort nie aan jou nie, maar dit behoort aan God. Laat God dan toe om deur die verlossing van Christus Jesus 'n verskil in jou lewe vandag te maak. Bid hierdie gebed dat jy vol sal raak aangaande die kennis en die wil van God wat die Gees van God aan jou openbaar. Laat God jou lewe opwindend en uitdagend en diensbaar maak. Op 'n baie vlak manier kan ons lewe selfs teenoor dit stel. Is jou lewe op die oomblik opwindend? As dit nie opwindend is nie, is dit vervelig. En hoekom is jou lewe vervelig? Dit klink vir my baie opwindend. Om nie meer my geëikte manier te volg nie, maar vir God wat vir my op 'n nuwe pad bring. Wie wil dit dan nou nie meer hê nie? Selfs met beperkte vermoëns, selfs met beperkte, ek praat gister met een van ons lidmate, dit was 'n oulike gesprek, hy sê, hy het 'n effense gehoorprobleem, nou kan hy aanspraak maak op allerhande afslagte, omdat hy gestremd is. Nou vier hy nou sy gestremdheid, en hy sê vir my, ek moet ook daar hom onthou, hy sê, diep bejaarde man van oor die 80. Nou selfs jy met jou beperkte liggaamlike vermoëns, selfs jy in jou hoë of vroeë ouderdom, daar's nie 'n verskoning nie. Dit klink vir my as jou lewe nie opwindend is nie, is dit jou eie skuld. En omdat jy nie dalk nie doen wat die Here van jou vra nie. Hoe doen jy dit, ten slotte? En vandag is jou horlosie ook reg. Nou weet ek hoe laat dit is. Hoe doen ek dit?
Paulus sê vir ons, deur wysheid en insig al hoe beter die wil van God te leer ken en te verstaan vir jou lewe. Hoe meer ons God se wil verstaan, hoe meer sal ons wil doen wat hy van ons vra, en dit sal 'n opwindende verskil in jou lewe maak. Dit sal 'n opwindende verskil in jou lewe maak, glo my. Ek wil nou hê ons moet oorgaan in gebed, en ek het weer vir die gebedsbediening gevra om vir ons te lei in gebed, juis as gevolg van die feit dat ons die mense oor die internet wil akkommodeer en ook laat deelvoel van die saamwees van ons biduur. So ek gaan nou vra dat een van hulle weer vorentoe sal kom. Kom ons bid saam met Marita. Hemelvader, ons is so beïndruk met wat U vandag vir ons gesê het. Ons voel miskien bietjie onseker, maar ook gevlei oor die feit dat U ons wil gebruik in die koninkryk. Dat ons ideale geleenthede het om saam met U te bou en te werk, om te soek na resultate, na redding, na vreugde, na insig, na wysheid, na verbetering. Help ons Heilige Gees om daarmee te identifiseer en dit toe te eien. U is werklik 'n groot God en ons is bevoorreg om U te aanbid. Dankie vir U goedheid en guns. Dankie Skepper God, dat U ons gemaak het, dat U vir my gemaak het, dat U vir my deel maak van die koninkryk, en dat ek 'n plek het op Kleinmond. Dankie dat U my gawes en talente wil gebruik. U het dit met opsie daar gesit. Dis nie iets wat ek uitgebou het en op trots kan wees nie. Dit vloei net uit, want U het dit daar gesit. Dis met elkeen van ons wat hier is so. Wat 'n wonderlike gemeenskaplikheid het ons saam met U. Here, ons sit rondom U, voor U, en ons luister en ons gesels. Dankie vir die geleentheid. Vader, omdat ons nader aan U beweeg en nader aan mekaar beweeg, wil ek vanoggend voorbidding doen vir die mense wat siek is in ons gemeente waarvan ons weet. Ek bid spesifiek vanoggend vir Dani en Annetjie Nel, vir Jimmy De Villiers, vir Tess Brouwer. Ons hart gaan uit na haar in hierdie nuwe tweede fase van haar siekte. Ons bid vir Dr. Chris. Ons weet dit is 'n baie hoë berg wat hy nog moet uitklim. Ons bid vir Soreta Luttig, vir Amanda Boysen. Here, ek wil ook vir Ria Barrows aan U voorhou en vir Marlena Tenissen. Ons stel hulle hier voor U uit, Heer, en sê, sien tog ons gemeentelede aan, en strek die hand van gesondheid oor hulle uit. Van troos, van hernieuwde krag wat deur die Heilige Gees kom. Die hand van genesing. Ek wil ook bid vir die aaklige inbrake in Heuningkloof. Dis amper asof die mense daar geterroriseer word, Vader. Dis 'n vlaag van kriminaliteit. Here, beskerm ons teen die aanvalle van die vyand. Beskerm en beveilig ons. Ons as 'n klein gemeentekie van afgetrede persone, kom na U toe en vra, Here, beskerm ons veiligheid.
Ek wil ook spesifiek bid vir die diens van barmhartigheid bediening. En vir die bejaardes in ons gemeente wat al hoe meer verswak. Vader Steven sal ons seker kom leer wat hier alles is om te doen, maar vereers wil ons net kom staan op die plek wat u vir ons voorberei het. Op dit wat u vir ons gewil het, die diens wat u saam met ons wil lewer, u wil ons gebruik. Dankie Here, dit is so 'n ongelooflike voorreg. Ons staan op die verhoog saam met u. En ons gaan 'n prys kry, jy gaan 'n kroon op ons kop sit. Intussen tyd gee u vir ons die insig en die wysheid en die krag om dit te doen. U gee altyd vir ons die krag ook vir dit waarvoor u ons geroep het. Here, ons prys u naam en maak u groot. Amen. Dankie Marita, dit is wonderlik om saam met jou op hierdie manier te kan aanbid. Vriende, ons sluit af, ons saamwees met 'n laaste lied, en onthou, omdat ons nie nou baie tyd gegee het vir gemeenskaplike aanbidding, waar jy soos in die verlede ook 'n geleentheid gehad het om te bid nie, vra ek dat hulle na afloop van die diens net in stilte sal uit die kerk uit beweeg om ruimte te laat vir die mense wat graag nog wil agterbly en nog 'n bietjie tyd in die teenwoordigheid van die Here en in gebed wil agterbly. Dankie vir vanoggend en dankie dat julle lekker deelgeneem het aan die erediens. Kom ons of aan die biduur, kom ons sing lekker saam nou ten slotte tot eer van die Here en mag sy lof daardeur werklik besing word. Lied 431 vers 1 en 2. Asseblief, haastig. Ons gaan die slotlied los, omdat ons die verkeerde woorde het. Maar dis al right, ek gaan die seën van die Here uitspreek oor julle, en dan sing ons die uitstaplied lekker saam. Ontvang nou die seën van die Here. Mag die liefde, dis reg Rikas, al right. Mag die liefde van God ons Vader, die genade van Christus Jesus ons Here, en die gemeenskap van die Heilige Gees ons Leidsman, met elkeen van julle wees, en elkeen van julle in die besonder bly, tot daardie wonderlike dag, wanneer ons Here Jesus weer op die wolke gaan kom. Amen.